vandag hier probeer doen is ons probeer 'n klomp vlakte wild van die plaas af te haal. Ons het 'n baie droë jaar agter die rug. Ek wil veral fokus op die grasvreters, ek wil die aantal zebras, die aantal rooibokke, die blouwildebeeste en waterbokke wil ek aansienlik verminder en daardie diere lewendig verkoop aan ander wildgeelers. So ons het twee vangbomas opgestel hier vandag, een in 'n noordelike rigting, want ons het gesien die wind kan by tye uit 'n noordelike rigting kom en dan is 'n ander vangboma uit 'n suid-suidoostelike rigting as die wind gaan draai. So ons gaan afhangende van die wind gaan ons of by die een boma of by die ander boma gaan ons hierdie vlakte wil probeer vang en ons hoop die weer in die dag speel saam dat ons heel wat van hierdie bokke Wat ons vandag het is maar grotendeels eie personeel, die vliegwerk gaan gedoen word deur Zander Osmers Safaris met Zander homself en sowel as Jerry McDonald wat die vliegwerk gaan doen. Al die ander grondpersoneel is maar ons eie mense wat ons gaan gebruik en daar is maar 'n paar manne vir wie hierdie eerste ondervinding gaan wees, so ons hoop maar vir die beste. Vlaktewildvangs soos wat vandag hier gaan plaasvind, doen ek omtrent een keer elke 5 jaar en dit is maar net om te help betaal aan die lopende uitgawes van die plaas, alhoewel ons fokus op ruffels en swart witpense en ons grootste inkomste van hierdie twee spesies afkom, moet die vlaktewild hulle bydra ook doen en soos ek reeds genoem het, ons het 'n droë jaar agter die rug, ek wil die aantal grasvreters minder maak en ons hoop sodoende om inkomste te genereer uit hierdie vlakte. Nadat ons die diere in die vragmotor het, gaan ons so gou as moontlik pype op die horings van die manlike diere kry sodat hulle mekaar nie seermaak of doodmaak nie en ons gaan elke bok gaan ons 'n kalmeermiddel inspuit om hulle kalm te hou. Dit is baie belangrik om hierdie diere so gou as moontlik te kalmeer nadat hulle in die kompartemente gelaai is. Die middel wat ons gebruik is 'n middel by die naam van haloperidol wat ek op voorskrif van my veearts gekry het. Wie my vandag hierso assisteer is Jess Besidenhout en 'n Duitse veeartseny student wat op 'n uitruilbasis hier in Suid-Afrika vir 'n paar weke vertoef. So die middel begin te werk na ongeveer 20 minute en werk vir ongeveer 17 uur voordat dit uitgeskei is. Die middel word toegedien deur by wyse van hierdie paalspuit. Die korrekte dosis word in die spuit voorgesit en dan word die paal net teen die dier gedruk en die inspuiting word so gedoen. Die ander stok wat julle sien wat ons vandag hier gebruik is net om die diere geel te merk met 'n geel merkink sodat ons nie per abuis 'n dier twee keer spuit en sodoende oordoseer. Van die diere word nie dadelik geskuif na die nuwe eienaars toe nie. Van hulle is nog nie verkoop nie, so hulle gaan tydelik gehuisves word in bomas tot tyd en wanneer ons kopers vir hulle gekry het. Van die ander spesies soos Livingston elande beplan ek om die elande te vang en hulle te klassifiseer afhanklik van die kwaliteit wat ons sien. En dan wil ek die beste Livingston elande weer terugbring om verder mee te teel en van die diere wat nie heeltemal die regte kwaliteit is nie wil ek verkoop. Op die blouwildebeeste het ek reeds vooruitbestellings gekry vir die blouwildebees koeie. Dit is natuurlik kopers wat hierdie diere by goue wildebeesbulle of koningswildebeesbulle wil sit om mee kleervariante te teel. So dit is vir ons belangrik om dadelik hierdie koeie te skuif van die bulle. Dan het ek verder navraag gekry vir jagondernemers wat trofee jagbulle soek. So ons gaan die koeie uithaal, daarna gaan ons die jagbulle afsonderlik selekteer en uithaal en dan al die kalvers wat na ander koper toe gaan. Ons sien dat veral huidiglik as gevolg van die kleervariante is daar besonderse groot vraag vir rooibokkoeie en ook blouwildebeeskoeie. So al die rooibokkoeie en blouwildebeeskoeie wat vandag hier gevang geword is reeds verkoop. Om die waarheid te sê, die aanvraag is baie groter as die hoeveelheid wat ons hoop om te vang.
Dat is een beetje de voet. Ja, jammer. Maar toen bleef daar die kijk, die maak ik hier. Hierdie zebras word net vir 'n dag of twee in hierdie boumas aangehou. Dit is maar net as gevolg van die feit dat ons het nie genoeg vragmotors om al die wild wat ons vandag gevang het dadelik te skuif nie. Hulle is ook reeds verkoop aan 'n natuurreservaat wat zebras wil vrylaat. So hierdie zebras gaan binne die volgende dag of twee gaan hulle opgelaai en verskuif word na hulle nuwe tuiste toe. 'n Zebra is 'n dier wat mense graag te lank in 'n bouma wil aanhou nie, want hulle is nogal geniepsig om mekaar te byt en te skop. So daarom hoop ons om hulle teen môre of op die laatste oormôre te kan verskyn. Ek is heel tevrede met die verloop van hierdie vangs. Ons het definitief die hoeveelheid blauwwillebeeste en zebras afgehaal wat ons wou. Dit is baie vroeg in die seisoen, so die bome het nog geweldig baie blare. Ons het bietjie gesukkel met die rooibokke om hulle aangejaag te kry as gevolg van die boomkanopy wat nog so dig is. Ek beplan om later hierdie jaar in Julie maand as van die bome hulle blare verloor het om nog 'n paar honderd rooibokke gevang te kry. Maar ek dink die bottom line is dat dit 'n suksesvolle vangs was. Ek is heel tevrede oor wat ons bereik het hierdie week.